Wei Wei Nongolose, es vroeg ochend in die Fisantekraal. Het jy iets om te sê vir die gemeenskap ochend? Ja, jy verstaan hier so. Die opstand was lekker, man. Het teruggegaan gestaan met de klomwaries. Ja, het is om aan hom nie weer voel wat aan die skriewe namens as mense na hier sien staan. So om dit die plek regerik, ek weet nie meer hoe nie. En jy praat aan 10 triple waar die duise klom naaiers. As hulle kan ons klein meisie kan as rokkies oplig en onan kyk wat die ouwe naam gaan awaarie, hulle nie oor die mense huise kan gebruik as wat geskiet daar en aan die te saan. So, ja as ek hier so die kan man. Hulle lijn van sy kriep aan die ouwe zon, lange sondag, klaat lak op het in die bekant die sêle, maar toe kleren toe. 28, maar oos is daar laas ganyas. Sê so, sal u weet sy is dan op die next episode.